Is jy ook soms te haastig met God? Ons leef ons in 'n era waarin alles vinniger is. Destyds het ons 'n brief gestuur en het ons weke gewag vir 'n antwoord. Nou kan ons binne sekondes 'n WhatsApp wegstuur en ons verwag ook onmiddellike antwoord. Geen wonder mense maak so dikwels foute nie, want hulle neem nie die tyd om navorsing te doen en rasioneel te dink nie. Ons kan binne sekondes informatie op 'n soek enjin kry, maar sukkel om dieper verhoudings te kweek, want om 'n verhouding te vernietig vat net sekondes. Maar om 'n kwaliteit verhouding te bou, neem tyd. Ons kan binne sekondes een of ander vorm van vermaak kies deur 'n kanaal op die televisie of video's op YouTube of waar ook al, wat vat baie langer en baie meer geduld en baie meer liefde en baie meer passie om saam lewenservarings op te bou, saam 'n span te bou. Al die goed het natuurlik ook 'n effek op ons verhouding met God, wat ons verwag bewuslik of onbewuslik van God om ook so vinnig te reageer. En dan gebeur dit nie so nie. So wat doen ons? Ons soek ons antwoorde elders en dikwels nie by goeie goed nie, want ons soek dit nie meer by God nie. Wat destyds gebeur het eintlik nog altyd gebeur. Ek onthou destyds toe God saam met Moses op die berg was, waar God vir hom goed wou deurgee vir sy volk en wat sy volk se lewe sal verander. Nou kom Moses op 'n stadium van die berg af en dan hoor ons, maar daar het intussen 'n paar dinge gebeur. Ons lees Eksodus 32 vers 1. Toe die volk sien dat Moses stalm en nie van die berg afkom nie, het hulle om Aaron saamgedrom en vir hom gesê, kom maak vir ons 'n God dat hy ons kan lei. Hierdie man Moses het nou wel vir ons uit Egipte laat wegtrek, maar ons weet nie wat van hom geword het nie. So het hulle 'n goue kalf gemaak. Maar nou hoor ons vers 35, die Here het die volk met 'n ramp getref oor die kalf wat Aaron op hulle aandrang gemaak het. So dinge kan totaal verkeerd loop as jy nie op God se tyd wag nie. So vandag as jy haastig is met God, haal diep asem en dan sê jy vir die Here, ek sal wag op U. Leef geïnspireerd.